Ek lees graag vandag vir ons geloofsbelijdenis van Wilhelm Jordaan, wat verwerk is deur Anna Meton van die Sentrum vir Spiritualiteit in Wellington. Ek glo in 'n ouer God wat liefde en warmhartigheid is, wat ons gevorm het uit stof en vul ons met sy gees, sodat gewone mense soos ons, soos God kan lief hê sonder vrees. Ek glo in hierdie God wat openbaar is in Jesus Christus, die mens wat tussen ons kom woon het, waarheid en lig. Ek glo in Jesus Christus, die mens na God se hart wat gekies het om deur die haat en klein begrip van mense 'n doringkroon te dra en van God geskei te word in die verlatenheid van Golgotha, wat die doderyk deurgrond het en daaruit opgewek is, sodat ons onvervreem van God verby die dood ewig vry kan lewe. Ek glo in hierdie Jesus wat as Heer opgevaar het na die hemel, wat in liefde en trou my naam en adres ewiglik voor God onthou. Ek glo in die Heilige Gees, die wind van God wat oor die leegheid van my lewe waai en in my ingewande soos God se moederhart in beroering bring oor die onseebare sigte van hulle wat my pad kruis. Ek glo in die kerk wat uit Christus groei tot nuwe skepping, om alle mense wat geregtigheid, liefde en hoop te verbind aan die ryk van God se kind. Ek glo aan die gemeenskap van stikkende sondaars wat kniel voor die heiligheid van God. Ek glo in God se vergifnis wat die sterkste helende krag in die wêreld is. Ek glo aan die ewige lewe wat hier begin en na die dood hierdie belydenis, hierdie blyde nuus sal bly sing.